Kartjie in die hande daar van Van Wyk. Wat 'n man afstand daar, nog steeds bal beskikbaar. Nou kom die bal weer uit. Klaasen Banis. Hy gee hom weer wyd daar in die tuskant. Hier kom het nou aangesny Loos. Soek aansluiting, kry aansluiting. Losgetrek daar in die tuskant. Soos hoe wat daar die bal gaan oordra. Wie kom daar in die tuskant? Lyk vir my soos Julius. Van hulle eie doellyn af te speel, oom. Mannar wat ongelukkige bloepie gehad die vorige lyn staan, maar kom ons kyk of hy die ene gaan kan bemeester. Sein wat uitstekend doen, hulle kaptein Sein Prins in die lyn staan. Nou kom ons kyk of hy sy springers kry. Weer afgeneem. Aangedryf. Het lyk soos 'n 3 gedruk daar. Ja. Bekes, Cohen Bekes wat gaan kyk of hy die. Nee, hy skop hom nie uit nie. Dis moeilikheid. Julius gee hom weer binne toe. Teenaanval geloods. Oh, dwars deur. Dwars deur gesny. Nou sy moet. Hy trek los. As net sy moet wat oorgaan en hy druk hom. Dink hom Fene, die man wat redelik goed bal dra, die binne senter. Stay on. Stay on. Use it. Klaasen wat die bal sien, hy tel hom uit daar. Nou kom dit Bunnies, Bunny binne toe gegee. Klaasen dwars deur en die hele van sluit. Sluit wat deur gaan daar. Hy gaan hom druk. Briljante 3, uitstekende 3. Marcus wat weer krap in die oond, hy kry daar weer van Minnaar. Minnaar wat direk op Klaasen afhardloop. Marcus wat die bal soek, hy soek hom. Nog steeds bal beskikbaar. Nou is dit weer voordeel gespeel. Marcus wat wil self gaan. Nog steeds voordeel. Weer 'n strafskop oom. Marcus wat weer vinnig tik en hardloop. Hy sien daar spasie. Hy gaan oor. Marcus wat nou loskom. Hy trek los nog steeds Markers. Away. Hofmeester wat gaan skoonmaak. Nou kom die bal uit Bekes. Kortetjie in die hande van Boys en is dwars deur. Pragtig gedoen. Dis uitstekend, man. Baie goed gelees, maar kyk wat hy aangee. Hier onder by die knie en hy buk en hy tel hom op. Of wie weet? Nou sit weer Dwaai wat lostrek. Nog steeds Dwaai wat lostrek. Klaasen wat toe val kom na die losgemaak toe. Bunnies buite toe, sluit sy kas, buite gegee in die hande van Hoed, en Hoed wat lostrek, binne buite, gaat hy hom klop, hy klop hom! Jacobs was briljant, opgegaan daar aan die lyn staan. Nou sit die Roma beweging wat vorentoe dryf. Nog steeds afkom vorentoe. Nog steeds, nou lyk dit soos 'n John Deere. Stroper op die Oesland en hulle druk hom. Hy stoot al die koring plat. Nog steeds op sy voete. Safkol op die aanval, Klaasen weer vir Bunnies. Bunnies wat nog 'n man klop daar. Buite toe. Benjamin Dwai. So and go. Benjamin Dwai. Jou doring. Dis maklik. Die menslike trok. Kry nie aansluiting nie, manne wat nou krap daar in die oond. Bunnies, hier kom hy weer vinnig aan daar Klaasen. Hy soek aansluiting buite toe vir Loos. Loos wat wegtrek. Binne toe daar vir Sluit Jacobs. Binne buite, nog steeds op die voete. Buite toe Klaasen wat daar, niemand is voor hom nie. Stemmet wat nou die bal opdra. Bietjie onseker van sy beslisneming. Uitgebring Bunnies, binne toe buite toe Bunnies. Hy sny deur die verdediging. Soos 'n warm mes deur botter en wie gaan afrond? Dis PJ Sols wat gaan afrond. Uitstekende hande. Let the ball do the work. Stay down. Wie krap daar? Krap. Hy my soos Fryer. Kortetjie Boys wat weer deur bars. Maar nou sit Sols wat lostrek. En daar spasie in die buitekant gaat hy sy speel. Hy kry in die hande van Hoed. En dis Robin Hood. Ja. Geonderskep daar deur Klaasen. Voordeel gespeel vir Safko. Nou gaan hulle weer speel. Klaasen. Daar is die ander Klaasen, Alan Klaasen. Maar nou sal Julius wat deurkom. Hy soek aansluiting binne toe. En hy is weggetrek daar deur die plaasvervanger. Nou soek Dylan Boshoff. Dylan Boshoff. Hy sny deur en hy druk hom. Kutsia wat weer ingaan. En weer opgehou daar deur Myntjies. Uitstekende duikslag. Weer opgetel deur een van die voorspelers. Minnaar wat byna oorgaan daar. 'n Meter weg. Weer ingedryf daar. Teruggedryf. En die skeidsreg wat die drie gee.